Mach die Ehre ihr ziehen, den noch bei Jahrestag. Nou, hoe word ek 90 jaar oud? Wat moet ek doen? Ja, ek weet nie. Hoe geseën is Paul? Om 90 soveel mense te hebben van pas geliefd. Dan kan ek maar een rooi wijntje drinken nie aan. Jy kan, ja, ja. Ja, want ek het ook maar goed gegorrel op bestaan. Jy weet, ons besef nie hoe vinnig die lewe voorbij vlieg. Lied van die lewe, vertel ons meer dan. Om jong te wees, spring lekker daar die son sien dan. Op elke dag, die kinders skaats en rie fiets in die straat. Thank you.
Onze Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Sien hierdie wonderlike man, 'n Godsman wat vandag verjaar. Ons prys die naam en ons dankie vir die voorreg. Amen. Vlieg soos die wind verby. Sing met my een lied van die lewe, sing met my van jong en oud. Die lewe gees so van... Gaan jy nou jou gezicht smaak? Nou ja, nie pas my hier boven, nie is gezicht. Hy wil nog zelfs... Hier is jy pomp. Hy wil daar is. Ach, die gezonde is raai daar, jy weet maar die ou kwam waar daar is, jy weet hier een pintje en daar een pintje, maar verder is, is ek raai daar, is die. Nou, hoe word ek 90 jaar oud? Wat moet ek doen? Ja, ek weet nie. ek weet nie wat nie, want op een stadium is, as ek by een braaivleis gekwees het, ja. Het ek nou vleis geëet. Ek het nie hierdie bykose geëet nie, ek eet net vleis. Misschien is dit dit. Dan kan ek maar een rooi wijntje drink in die aand. Jy kan, ja, ja. Ja, want ek het ook maar goed gegorrel op bestaan. Jy weet, jy is so 11 jaar in die mag gewees. En dan is dit. Maar ek was gelukkig gewees. Ek kom vanavond na party toe gaan. Of 6-7 maanden sal ek nie eens aan die bier vat. Ja. Die lus wil eerst af. Ja. Maar as ek party hou, dan hou ek party. Maar al wat ek verkeerd doen is rook. Het jy gerook in jou? Nee, nooit. Nooit. Allee, oh, wacht my, jy weet, dan sê hulle vir my, rook een sigaret, dan vat ons jou vliekte. Want daai tyd het hulle geweet, hoe meer ouders die bang hulle rook, hoe langer is daar sigaret in is. Want jy weet, ons het gewerkt, ja. R6 per maand. R6 per maand? Ja, drie poot per maand. Hoor hier om Dewald, en jy is nou 90 jaar oud en hoeveel jaar getrouwd al? 64. Prachtig. Moet ek jou geluk wens daarmee of moet ek... Oeh, ek weet nie, jy moet net so groot medaille geef. die ding is, jy weet in die... Tot hulle oud word, is dat hulle laat hulle deel bekend. Nou het iemand al vir jou tegen gekry? Ja, jy sê nie nie van dit. O, dat is het dood recht. Om die hoogste troon met glans. Het julle nou genoeg gekoek en thee? Ja. Nou gaan ons vir julle lekker sop en broodjies. Julle moet julle saak af van wat julle wil hê, wat vir julle lekker is. Julle kan dan alles proe eers en dan besluit wat vir jy het. Maar die Willie gaan nou eers van ons die tafel gebed doen. Jy wat sy verjaarsdag te kan vier. Ja, Heere, dankie vir die genade wat jy aan hom bewys het. En dankie Heere vir hulle vriendskap oor soveel jare. Heere, dankie vir die voedsel wat ons nou kan geniet. Seën dit ons liggame en maak ons opreg dankbaar daarvoor. Ons bid dit in die wonderlike naam van Jesus, ons Heere en Verlosser. Amen. Kos is op die tafel. Hoe moet ek om snij? Nee man. Nee, hulle moet die hele broodje neem. Moet ek die hele broodje? En rook verskyn.
nou vir julle daar op die tafel voeding. Maar dis gelukkige matige voeding, jy kan nou nie oor eet nie. Maar as julle reg is, dan kan julle vir julle voeding kry, daar is klaar en die lepels is daar. Duitswes is vol van die boerkiese bloed. Al trek ons onder water en trek ons onder koms, dan weet ons die boerkies, die gaan ons verlos. Dans met die rooi rok, die atlap van my. Dis die rooi rok, dis die rooi rok, dis die rooi rok wat waai. Daar wat de lange orkest, hai hai! Dis die mooi rok, dis die rooi rok wat zwaai. Ons commandantje is een klein bij. Hij trekt met ons haastig, hij trekt met ons ver.